In die Ou Testament kry ons die term gees in die Hebreëse woord ruach, wat vertaal word met verskillende woorde en eintlik nogal interessante woorde soos byvoorbeeld wind, asem, siel, lewenskrag, lewensruimte ensovoorts. En ons kry dit sommer in die tweede vers in die Bybel soos ons dit het in Genesis 1 vers 2. Die aarde was heeltemal onbewoonbaar, staan daar, was donker op die diep waters, maar die gees van God het oor die waters gesweef, verwysend na die Heilige Gees. Nou, om te verstaan hoe die woord heilige bygevoeg is by gees, is ook baie interessant. Ons sien dat dit in die Ou Testament werklik net 7 keer so voorkom. Die eerste daarvan is in Psalm 51 vers 13, waar die bekend as die boetepsalm van Dawid wat berou toon oor sy sonde, en dan uitroep in vers 13 net sê, moet my tog nie van u af wegdryf en u Heilige Gees van my af wegneem nie. Eerste keer wat ons dit in die Bybel kry. Dit is interessant om te sien dat daar ten minste dat daar 2 keer in Jesaja en 4 keer in Daniël na die Heilige Gees verwys word. Nou, hierdie verwysings praat van gees of van die Here en gees van God, en dit verwys natuurlik ook na die Heilige Gees op ander plekke in die Bybel. Let ook op dat daar verskeie verwysings is na geeste. En dit kom oral in die Ou Testament voor, op verskillende plekke. En dan is dit gekoppel aan 'n opdrag om hierdie geeste nie te raadpleeg nie. Levitikus 19 vers 31 is duidelik hieroor. Moenie hulp soek by geeste of waarsêers nie. Dit sal julle onrein maak. Ek is die Here, julle God. Nou, ek is nie presies seker wanneer ek dit die eerste keer opgelet het dat daar op televisie gepraat word van gees. Ons het gees met ek dink meer verwysing na sport, en dat dit eintlik in hierdie woord selfs in Engels so gebruik word. Nou, 'n mens kan dit afskiet en sê dit hoort nie so nie, maar gees is nie net verwysend na die Heilige Gees nie. En selfs in hierdie konteks verwys dit na die lewenslus, die krag, die vermoë, uithou vermoë ensovoorts. En ek dink in 'n groot mate koppel dit ook aan wat ons verstaan van die Heilige Gees. Die Heilige Gees is daar om ons by te staan in alle omstandighede. En ons gaan verder op hierdie pad loop en ek nooi jou om saam met my te stap. Loop mooi.